sê, sy besig. Nee, nou stop jy aan, hoor. Ja, dankie. Nee, Brendan het daar by Shein vir my bestel laasweek. Ek het sommer weer 'n paar goedjies saamgebring. Jou kinders het honger gelyk gister. Bring sommer weer 'n paar goedjies saam. Is dit oké? Kom maar aan. Ja. Avril, het jy nou nog in 'n gear? Meisie, ek is al vanoggend af al besig met die vis. En hoe laat is dit nou? Is nou al pas voor. Kevin het ons vir ons vier groot visse gaan koop daar in Gordons Bay in R350, meisie, cash. Drie, ek sê vir hom toe hy huis toe kom, ek sê vir hom, baby, hoekom het jy so duur betaal? Ons kan mos hier by Uncle Gamat gekry het. Hy sê nee, ek wil vir my bietjie spoil. Sy weet mos soos die man, weet jy? Nee, meisie, sy is baie laat. Ek het al Dinsdag aan met my eie begin skil en my vis is lekker afgewas. Weet jy wat maak Brendan? Brendan gaan koop twee geelsterte daar by Woolworths. Weet jy hoeveel kos hy? R650 vir hy twee vissies. Toe gaan hy nog na Uncle Gamma toe. Toe gaan koop hy drie hikes. Hy drie hikes altesaam was R450, meisie. Ek sê vir die man, hy het regtig geld om te mors. Nee meisie, wat sal ek en sy nou heeltyd hier so staan? Kom sit daar binne by ons. My niggie is hier van Constantia afgekom vir my bietjie kokkeer, man. Sy het lank as vir my gesien. Sy het daar bo in Constantia. O, jene, jy kan sien hoe lekker curry buite. Kom sit daar binne. That's nice. Nig, dit is nou Monica, die neighbor wat Hey, Carmen. vertel het. En Monica, die is nou my niggie. Carmen Hey, Monica. van Constantia. Carmen, baie nice toppie, hoor. Baie nice. Nee, dankie meisie man, die toppie het ek gekry in Italy. Ek het my ma is Italy toe in Januarie, so 3 weke daar gespend. En toe koop ek vir my die toppie, maar ek het nog nooit aangehad nie. Die eerste keer dat ek het aan het. Maar ja, die fabriek is baie duur, geïmport uit Londen uit. Wat ja, is baie nice, baie sag op jou vel. Okay, so jy die niggie met die wit man. Yes, Patrick is sy naam. Oh, wie se vrou geskei het van hom af. Oh, Hi, Avril, hoe het jy my stories oor die mense vertel? Wat het hy gemaak vir Easter? Het hy enige vis gebak? Nee, Monica, ek dink ons al lank al nie meer vis nie, meisie. Ons het die private chef ingekry van Dinsdag af. Het hy nou elke aand vir ons 'n verskillende tipe vis gemaak. Ek dink die eerste aand was dit snoek, toe hake, yellowtail. Ek dink vanaand gaan ons seker clams of perlemoen, het hy gesê hy gaan maak. So 'n tipe curry Thai version. Ja, nee, meisie, my hare laat na iwerheid. Nee, nooit nie. That's nice. Dit is nogal nice, ja. Ja, nee, ek moet nou weer gaan, man. Ek moet my kinders se Easter eggs gaan koop. Hulle het nou so aangegaan. Ons gaan nou hy Cadbury marshmallows gaan koop. Daar by Checkers. Ja, hulle het heeltyd dik geword vir my. Gaan julle sien, man. Mooi bly. Nee, meisie, my kinders kan glad nie Cadbury inkry nie. Hulle eet net Ferrero Rocher. Net Ferrero. Mommy, can I have Ferrero Rocher? Ek sal so moeg gaan. Hy nuts maak my bietjie moeg, maar heeltyd kou. Maar ja, wat is hulle Ferrero Rocher, ek gee my kinders wat hulle wil hê. Maak vir hulle happy, man. Verstaan jy? Gaan jou sien, Monica. Mooi bly. Bye-bye. Bye, julle. Nig, die vrou moet like 'n break vat, weet jy. As net Brendan voor, Brendan agter, Brendan voor, Brendan agter. Ek kan dit nie meer vat nie, maar sy het nog wel lekker wys hoor. Ooh, ek kan sien hoe change haar gesig toe sy praat van die private chef. Ooh. Nee, nig, doen jou ding, doen jou ding, niggie. My eie niggie die.